Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse Nuus. Die kosgroep RCL Foods wat Rainbow Chicken en Simply Chicken besit, moes reeds sowat 410.000 hoenders van kant maak weens voëlgriep. Dit het tot 'n verlies van meer as 115 miljoen rand gelei. Die maatskappy sê hy werk nou saam met die Departement van Landbou om registrasie en goedkeuring van geskikte enstowwe te kry. Intussen heers daar groot kommer onder sommige pluimveeboere oor die finansiële slag wat hulle deur die siekte toegedien word. Patricia Mancho werk sedert 2021 in die pluimveebedryf. Nou het haar grootste nagmerrie waar geword. We didn't know that we will be hit by the avian flu like this. We have been running and everything has been smooth. So just all of a sudden then we are hit now by the avian flu. Mancho se onderneming is lam gelê nadat haar kuikens van kant gemaak is. The picture in the province is that we have 5 farms, poultry farms, which have tested positive for H7 in the province. All these farms are in the Waterberg district. Pluimveeprodusente word aangemoedig om streng maatreëls toe te pas wanneer hulle produkte van plase aankoop. This is the first time we have such a avian influenza in such a big scale in the province. Pluimveeboere waarsku teen 'n hoender- en eiertekort weens die uitbreking, wat die prys van eiers en hoenderprodukte die hoogte in laat skiet. Advokaat Mbeke en Kukai Toby het aan die Appelhof in Bloemfontein gesê, oud-president Jacob Zuma se pogings om advokaat Billy Downer en die joernalis Karen Moore privaat te vervolg is 'n vorm van manipulasie van die strafregstelsel. Zuma appeleer teen die Pietermaritzburgse Hooggeregshof se uitspraak wat sy vervolging van Downer en Moore tersyde gestel het. Hy beweer Downer het sy mediese inligting aan Moore uitgelek. Zuma het in die hof beweringe weerlê dat hy as vertragingstaktiek die regstelsel misbruik. Hy het gesê daar is geen bewyse dat hy sy eie vervolging probeer ontduik nie. Sy regsverteenwoordiger, advokaat Dalim Pofu, voer aan dat die Hooggeregshof nie 'n weldeurdagte uitspraak gelewer het nie. There is the private prosecution and then there is the public prosecution. That's the criminal prosecution of Mr. Zuma. Those are 3 different things. The so-called delay that is harmful, is delay in the third leg, far removed, in the criminal prosecution. Downer voer egter aan dat Zuma se privaat vervolging teen hom bloot 'n poging is om hom as aanklaer te laat verwyder. The abuse is continuing to succeed, although one has the sense that the day of reckoning may finally be approaching. Ngugai Toby vermoon voer aan dat Zuma die regstelsel manipuleer en dat dit nie geduld mag word nie. Ask this bench to take into account is that Mr. Zuma has an established propensity of vexatious litigation. Uitspraak in Zuma se appelsaak word voorbehou. EFF-leier Julius Malema en sy party mag nie grondbesettings aanhits nie. Die konstitusionele hof het die EFF se laaste aansoek om verlof tot appel teen 'n interdik wat die burgerregteorganisasie AfriForum in 2017 verkry het van die hand gewys. Volgens die hof het 'n bevoegde hof reeds oor die kwessie uitspraak gelewer. Die EFF het voorheen blauwtjies geloop in die Hooggeregshof in Pretoria, die Appelhof in Bloemfontein en 2 keer aan die land se hoogste hof. Die leier John Steenhuisen sê die gebrek aan basiese dienste en die basiese instandhouding van infrastruktuur is 'n meulsteen om die nek van plattelandse dorpe. Steenhuisen het in Belfast en Mpumalanga gepraat tydens 'n stemregistrasieveldtog. In Belfast is nie net waterkrag en verouderde infrastruktuur 'n uitdaging nie. Rioolstortings kom algemeen voor. Die vlei land loop deur onder rioolbesoedeling. Sewage loop in die vlei lande in. Dit is eintlik die filter vir die ondergrondse water en die pompe werk nie, so die sewage loop net in die vlei lande in. En dan ons elektrisiteit is verouderd. Hulle maak net lassies om probeer die goed reg te kry. Waar is ons? Ons moet verandering bring in hierdie land. En ons kan dit net doen as ons almal hande neem en die regte ding doen vir 'n verandering. Ons moet verantwoordelikheid vat
My klein besigheid het ek 22 jaar terug Belfast toe gebring. Ek's 'n klein engineeringwerkswinkeltjie waar ek buitelandse mense inkry vir opleiding, so dit het te doen met toerisme. En in daai jare was Belfast 'n wonderlike dorpie. Ons het forelvisvangdamme en toerisme was floreerend geweest. Deesdae wil mense nie meer na ons dorp toe kom. Steenhuisen is self bekommerd oor die toestand van plattelandse dorpe. En dis hoekom ons boodskap is baie duidelik. Mense kan dit verander, maar hulle moet stem vir daai verandering. En dis die boodskap. Mense moet registreer om te stem. Hy hoop om landsburgers met sy veldtog aan te moedig om volgende jaar te gaan stem. Suid-Afrikaners moet die lesse van die byna 30 jaar van demokrasie ter harte neem. Met die woorde het hoofregter Raymond Zondo sy eredoktersgraad tydens 'n plegtigheid by Unisa ontvang. Zondo is vereer vir sy besonderse bydrae tot die regsberoep, veral sy verbintenis tot gelyke verteenwoordiging in die regbank. Zondo het in sy aanvaardingstoespraak diepe besinning bepleit om die land in die toekoms op 'n positiewe traject te plaas. But also it is an opportunity for us, before we go into the 4th decade, to look back and identify all that which we have not done well, and identify all that which is ugly in the journey that we have traveled over the past 30 years. Hy is veral besorg oor die skerp toename in geweld teen vroue en kinders. It is an ugly part of the 30 years that we are completing. The next 7 months are the last 7 months for us to make sure that the measures we have in place to deal with it will ensure that in due course it is a thing of the past. Adjunk hoofregter Mandisa Maya het ook 'n eredoktorsgraad ontvang. President Cyril Ramaphosa het die begin van fase 2 van die Lesotho Hooglandwaterprojek verwelkom. Dit is die grootste infrastruktuurprojek tussen Lesotho en Suid-Afrika en behels die oprigting van tonnels en damme om water van die Lesotho-berge na Suid-Afrika te herlei. Die eerste fase van die projek is in 2004 afgehandel. Ramaphosa sê die uitdaging van onwettige mynbedrywighede deur Lesotho-burgers in Suid-Afrika kry ook tans aandag. Such activity carries a great social and economic cost for our people on both sides. We were deeply saddened by the unfortunate loss of the lives of illegal miners in Harmony Gold Mine in Welkom. Our respective governments are working with the mining company on the best methods, as well as the plan that has been put in place to retrieve the remains of the miners without endangering the rescue personnel. Welkom terug. Kaapstadse owerhede sê assessering en opruimingswerk duur voort na die groot storm wat 'n impak op ten minste 16,000 mense in die metropool gehad het. Meer as 7,000 hiervan is inwoners van informele nedersettings. Pad- en infrastruktuurspanne verskaf tans voorraad en sand aan gemeenskappe wat geraak is. Werk word ook gedoen om die kragtoevoer te herstel. Intussen probeer 'n boerderygemeenskap in Makassar naby Somerset Wes al vir die afgelope paar dae om hulle lewende hawe te red te midde van vloedwater wat besmet is. 'n Boerderygemeenskap van nagenoeg 2000 mense woon in 'n gebied tussen twee riviere. Hulle verdien inkomste uit die bewerking van die grond, perde en ander diere. Die erge oorstromings het nie net 80 wonings onder water gelaat nie, maar daar is ook kommer oor die impak wat die vloedwater op Weiveld het. Behalwe die kos wat ons verloor het, soos ons sit hier die diere heeldag op stal nie. Man wat koeie het, hy het sy wagter, dan gaan hulle uit en dan gaan wy hulle nog. Maar
vir hulle om te wy nou is ek sal dit nie aanry nie. En na die vloede, as jy in die pad loop, by goed as jy kan nou al doodhou, as ek wurmpies rooi, dit kom van so af. So, ek is al moeg. Anthony sê rampbestuursamptenare het die gebied besoek om ondersoek in te stel, maar hulle onmiddellike nood is vervoer vir die diere. 'n Aantal perde is na veilige gebiede geneem. Dus ek sê, hoe ek bietjie emosioneel is, as die eerste keer wat iemand sê, daar is iets vir die diere. So, hopefully, kan dit help. Die hulporganisasie Gift of the Givers het die oproep om hulp beantwoord en 'n groot vragmotor voer vir die gemeenskap gebring. Hulle sê gebiede wat steeds onbegaanbaar is, belemmer pogings om hulp te verleen. Today, fortunately, for the first time, the road is open to some extent in Botsraffield. Our first distribution since the floods came is going to happen today. So that has been a challenge. The other challenging areas are the R60, where we we still can't reach Montague, Ladysmith and Ashton. And the other area that was stuck was Brede River, Valley. And now today in Sunshine Orchard, there's a village of 800 families between the Duans and Worcester. Our aid will get to them today. In the recent floods and recent disasters, probably in the last 1.5 years, this mechanism has changed. When you come to a disaster, normally people will ask you for a blanket or building material. They now ask for food. You're seeing the endemic hunger that's becoming more and more prevalent and is becoming more exposed during disaster, whether it's fire, whether it's flood, whether it's rain. Suleiman sê gebiede soos Caledon, Genadendal en Rivier sonder End is steeds onbereikbaar. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Boodskappe van medelee stroom in na die dood van die anti-apartheidsaktivis en voormalige adjunkminister van buitelandse sake Aziz Bahad. Hy was 82 jaar oud en die jonger broer van Esop Bahad wat in Julie oorlede is. Bahad was van 1994 tot 2008 'n parlementslid en adjunkminister. Politieke partye het hom geloof as 'n man wat verbind was tot nasiebou, menseregte en die skep van 'n vreedsame internasionale gemeenskap. He was appointed as a deputy minister in 1994 to 2008. That on his own is a clear demonstration of his passion, his love and commitment to serve. The policies that we're implementing now, he has been very instrumental in those international policies that South Africa is owning up. We are saying we have lost a great leader. Mr. Bahad was an exemplary diplomat for our country in his role as the Deputy Minister of Foreign Affairs, and he played an instrumental role in helping to position South Africa internationally as, an important player in international relations and foreign matters. His legacy is one of commitment to the principles of equality, justice and human rights, and his legacy will forever inspire us to continue the journey toward a more just and equitable society. He also served as Deputy Minister of International Relations and played a very important role in positioning South Africa in terms of the government's policy. He was also involved in negotiations during the 1994 process between the ANC and the predecessor of the Freedom Front Plus, the Afrikaner Volksfront. His love of Afrikaans literature proved to be very useful in early talks with Afrikaner leaders. In 1963, Bahad and his brother Esop were banned under the Suppression of Communism Act, which restricted his movements and prevented him from attending public gatherings. During this time, he was often detained for short periods for violating the order. Ontevrede inwoners van Diamantpark in Kimberley wat in plakkersitte bly, sê hulle hoop om hulle eie huise te besit is besig om te vervaag. Dit volg nadat die Noord-Kaapse Departement van Korporatiewe Bestuur, Menslike Nedersettings en Tradisionele Sake aangekondig het dat sy huidige begroting van R350 miljoen nie voldoende is om die provinsiale behuisingsagterstand te kan hanteer nie. Die afgelope maande het inwoners reg oor die Noord-Kaap betoog om huise te eis. Die 31-jarige Ellen Saul van Diamantpark was deel van 'n groep inwoners wat verlede week gewelddadig betoog het om huise te eis.
Sol, wat saam met 8 van haar familielede in 'n vervalle plakkershoed bly, is een van 400 begunstigdes wat aansoek gedoen het vir 'n hophuis. The challenge is it's very difficult for someone who's unemployed, a single mom, staying with kids, a lot of kids, my 2 brothers, my sister-in-law, depending on child support grant. Ondanks die feit dat sy op die lys is sy egter steeds sonder 'n huis. Some places in the shack it's leaking in. When the wind is blowing, it sounds like the roof is going to blow away. It's difficult, and for my kids going to school, sometimes I have to keep my kids at home. Inwoners van Diamantpark en die naburige Groenpunt is ook ontevrede oor swak dienslewering. People cannot sit outside and then because of they will inhale the sewage. So now people cannot sit outside and even the children cannot play outside because of the sewage. Die departement van korporatiewe bestuur, menslike nedersettings en tradisionele sake erken dat hulle 'n provinsiale agterstand van 80,000 wooneenhede het. Ons sê ons gaan nie huise bou nie. Ons gaan huise bou, maar ons het nog nie geld nou nie. Maar nou die gemeenskap sit dryf because hulle soek nou more huise, wat nog nie moontlik is nie. En ek kan nog nie buite gaan om huise te gaan bou nie. Dan moet ek nog baie geld vat om huise te kom bou. Ten spyte van die departement se belofte om die uitstaande huise te bou, raak duisende aansoekers op die waglys ongeduldig. En nou vir 'n kykie na die dag se markaanwysers. En op die Jesetermynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gewissel. Witmielies kos R4,051 per ton, R14 meer. Koring kos R6,269, dis R9 minder. Die prys van sonneblom is R9,093, dis R36 meer. En soja kos R9,581 per ton, dis R123 minder. Sokkerondersteuners in Oos-Afrika is in die 7de hemel, nadat Uganda, Kenia en Tanzanië as mede-gasheerlande van die 2027 Afrika Nasies bekertoernooi aangewys is. Die president van die Konfederasie van Afrika Sokker, Patrice Motsepe, het die aankondiging tydens 'n plegtigheid in die Egiptiese hoofstad Kaïro gemaak. Dit is die eerste keer sedert 1976 dat die Groot Meerestreek die kontinentale sokkerskouspel aanbied. Die spanning bou op. The country that Exco has voted for to host the AFCON 2027 is 'n ontploffing van vreugde. Die Oos-Afrikaners se bot het die van Egipte, Senegal en Botswana uitgestof. The dream has come true. It is one thing to take Uganda to the Africa Cup of Nations. It's one thing to bring the Africa Cup of Nations to Uganda. And we have achieved both. Sokkerondersteuners in die onderskeie lande was in hulle noppies oor die blye tyding. That was a good news for this year. And I believe as Uganda, the East African region at large, it was a good move for us. You know, it's a big tournament because it's usually monitored and watched, from all over the world. So I know Uganda, cameras will be on Uganda. Ethiopië was die laaste in Oos-Afrika wat die AFCON toernooi aangebied het. Daarmee is ons storie klaar vir vanaand. Baie dankie vir die saamkyk. Mooi aan vir jou verder. Totsiens. Goeienaand, welkom by die weer. Kom ons kyk na ons weervooruitsigte vir vannag en môre. Vir vannag sien ons, dit is bewolk met miskolle in die oostelike dele van die land. Vir môre sien ons, dit is steeds bewolk met miskolle in die noordelike dele van die land. Dan is daar ook 'n waarskuwing uitgereik vir toestande bevorderlik vir die ontstaan van weggolfveldbrande wat verwag word in dele van die Noord-Kaap, Vrystaat en dan Noordwes. Daar is ook 'n 30% kans vir reën langs die Weskus. Dan sien ons ook, daar is 'n koue front wat môre verwag word in Kaapstad. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Gauteng bewolk,
sonnig in gedeeltes van die provinsie, Carletonville 7:25 en dan Bronkhorstspruit het dan 'n maksimum van 25. In Limpopo bewolk koel in die provinsie, Polokwane 13:27, Tanin 15:26 en dan Messina bereik 'n maksimum van 24. Mpumalanga, Middelburg 10:23, Leidenburg 11:26 en dan Secunda en Standerton albei 'n maksimum van 25. Sonnig en warm in KwaZulu-Natal, Richards Bay 13:32 en dan Pietermaritzburg 12:33. In die Oos-Kaap bewolk sonnig, Gqeberha 9:31, Komani 5:29 en dan sien ons Graafrenet en Somerset Oos bereik albei 'n maksimum van 32 grade. In die Wes-Kaap bewolk sonnig, Kaapstad 14:22, Woester 12:29 en dan sien ons Beaufort Wes het dan 'n minimum van 13, 'n maksimum van 32. Sonnig en bewolk in die Noord-Kaap, Appington 11:34, Kalvinia 13:27 en dan De Aar bereik 'n maksimum van 28. Vrystaat, Botawil 8:30, Wepener 7:28 en dan Bethlehem 'n minimum van 5, maksimum van 25. Noordwes, ons laaste provinsie, Ottosdal 10:29, Mahikeng 'n maksimum van 30 en dan Vryburg 8:32. Dit is dan al van my en die weerdiens, 'n rustige aand verder.